Welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons is bly jy is vandag hier by ons. Ons glo dat God ons golwe van liefde en lig vir 'n wêreld in nood maak. Yes gemeente, baie welkom by hierdie week se afkondigings. Voor ons kyk na die week wat kom, gaan ons eers terugkyk. By familiebediening het ons die opwindende nuus dat ons ge-imagine het die vakansie. Kyk gerus na die volgende video wat vir julle iets bietjie daarvan gaan wys. My gunsteling deel van die naweek sover was om die nuwe groepie kinders om te ontmoet. En ja, net om lekker verhoudings te bou. Dis baie lekker. My gunsteling part was die worship en die weird dansies tussenin. My gunsteling deel is definitief die monkey. Woe, woe, ha, ha. En die favourite deel van die kamp is die mense, die worship, dis alles. Daar is nie iets wat my gunsteling is. Alles is vir my lekker. Ek sou sê my gunsteling gedeelte van die kamp is definitief mense leer ken en ek sou sê my gunsteling workshop is definitief die kuns. Dit was vir my baie lekker. Komende Donderdag 23 April om 10:00 by die Da Gama kampus het ons 'n senior bedieningsgeleentheid. Jy wil dit nie misloop nie. Kom join ons daarso. Dit gaan 'n oggend wees van ontbouende oefening en beweging. Jy wil dit nie misloop nie. Die 4de Mei het ons 'n ouer toerusting geleentheid. Hetty Brits kom bied haar boek aan, Kweekkinders met Karakter. Dit is 'n toerusting geleentheid nie net vir die ouers nie, maar ook vir een en elke persoon wat met kinders te doen het. Jy wil dit nie misloop nie. As jy op Quicket gaan, kaartjies kos R100. Jy kan net Jeffreys Bay intik, dan gaan ons gemeente se logo opkom en die event wat daar is 4 Mei 6:00 by die Kompleks kampus. Dit is die tyd van die jaar, 20 Junie, Seefees. Ons sien baie uit na die fees. Vir nou vra ons asseblief vir die volgende skenkings. Kan ons asseblief vra dat julle vir ons plante skenk, koekmeel, olie, botter, suiker en versiersuiker. En luister gerus na die volgende insettel deur David wat ietsie met ons gaan deel. Hallo Siebert. Môre David, hoe gaan dit? Baie baie goed. Môre Bok. Môre David. So geliefdes, Siebert, Seefees lê om die draai, lekker naby. Ja, sjoe David, iets om regtig oor opgewonde te raak, maar ons kort nog wildsvleis en vleis. Ja, allerhande wildsvleis so kudu, nyala, bosbok, ribbok, springbok, rietbok, lechwe, zebra, Elande, elande, gemsbok. Gemsbokke. So geliefdes, ja, as julle vir ons kan bydra, sal ons dit groot waardeer. En as julle ons nooi, kan ons dit self kom skiet. Dit kan ons verseker doen. En dan Siebert, is daar iets wat ook voor lê in die pipeline met ouers wat kinders het, wat ons hulle bietjie wil ook ondersteun en help en handvaardig maak en veilige wapenbeheer vir hulle leer in die toekoms. Is iets om na uit te sien. Ja David, definitief. Hou die spasie dop daarvoor. Hou die spasie. Bok. Lekker dag. En dan ten slotte gemeente wil ons julle ook net uitnooi na die Inyathi uitreik. Nardus gaan ons vir ons bietjie meer daarvan vertel. Julle, dit is amper tyd vir Inyathi. Ons is verskriklik opgewonde oor ons uitreik en ons wil jou graag deel maak daarvan. Eerstens sal julle onthou, in ons sendingmaand het ons julle uitgenooi om skenkings te kom gee spesifiek vir naaldwerk en lappe en al hierdie tipe goeders en komberse. Nou ek wil vir julle sê verskriklik dankie vir alles wat ons gekry het. Ons het eintlik nou al soveel dat ons nie als kan meer amper eers saamvat nie. So ek wil vir julle eerstens net sê dankie vir al daai skenkings. Ons waardeer dit opreg. Maar ons het op hierdie stadium nie nog komberse of iets soos dit vir ons projek nodig nie. Maar asseblief, dis goeders wat altyd gebruik kan word in die gemeenskap en ander projekte. So asseblief, as jy dit nog wil kom gee, is jy altyd welkom. Maar dra maar net kennis dat die Inyathi span nie nog gaan kan saamvat nie. Wat ons wel nog kan saamvat waarvoor ons vra, is wel nog naaldwerk benodighede. Tipies nou skere, naalde, breinaalde, wol, garing. Julle gaan dit beter as ek ken as jy te doen het daarmee, asseblief aanma, hulle gaan dit verseker kan gebruik met ons skill development program wat ons hierdie jaar daar wil begin. So asseblief, as jy dit het wat nog dalk bietjie in jou pad lê of selfs net voel is op jou hart gedruk om dit te skenk, ons sal dit verskriklik waardeer. Maar die belangrikste wat nou voor lê, is inskrywings. Ons wil graag 'n span van so plus minus 20 tot selfs dalk 25 mense saamvat. Julle sal onthou, ons bouspan het reeds gegaan en al die bouwerk is klaar afgehandel. Ons Gaan nog so hier en daar klein bietjie net, kom ons sê, handgoedjies doen, maar ons wil graag 'n groot bedieningsspan vat hierdie jaar. So as jy dit op jou hart druk en jy voel jy wil graag gaan bedien by Inyati self, asseblief kom skryf in, word deel. Die inskrywingsvorms gaan hierdie week uitgaan. Julle kan dit net invul, sommer by die kerkkantoor kom aflê of kom afgee en of net vir my 'n e-pos stuur. Al die inligting is ook op daai vorm. Maar as die Here dit op jou hart lê en jy wonder oor 'n paar goed, het vra daaroor, asseblief maak kontak. Ek sal graag saam met jou 'n lekker koppie koffie wil drink en ook die hart daarvan deel. En dit is, ek glo, ook 'n manier en 'n plek waar ons gaan sout en lig wees vir hierdie wêreld wat dit so nodig het. Wees deel, moenie uitmis nie. Ons sien jou daar. Gemeente, mag vanoggend se erediens vir julle regtig 'n amazing geloofservaring wees. Ons sien mekaar in die erediens. Cheers. Indien jy 'n gebedsversoek het, stuur dit na gebed@ngkjeffreys.co.za. Word rustig, sit terug en geniet hierdie week se erediens.